Welkom by vandag se uitsending vir die 26ste Februarie 2026. Hier volg vandag se hoofdtrekke. Die minister van Finansies, Enoch Godongwana, het gister sy begrotingsrede in die parlement gelewer. Van die aankondigings wat in die begrotingsrede gemaak is, sluit die volgende in: 'n Stygings in sondebelasting op sigarette en alkohol, 'n stygings in die algemene brandstoflevy en padongeluksfonds levy, 'n stygings in meeste maatskaplike toelae, insluitend die ouer persoonstoelae en gestremde persoonstoelae. Beide toelae gaan met R85 na R2400 styg. Die militêre veterane toelae gaan ook met R85 styg. Beide Hillary en Bill Clinton gaan vandag voor die Amerikaanse Kongres verskyn om hulle verbintenis met die omstrede Jeffrey Epstein te verduidelik. Die Kongres ondersoek almal wat verbintenisse met die omstrede Epstein gehad het. Dit volg na die vrylating van verskeie van die Epstein files, waarin Clinton verskyn het. Brown Mogotsi gaan vandag voor die parlementêre ad hoc komitee wat beweringe van polisiekorrupsie en kriminele aktiwiteite in die kriminele regstelsel ondersoek verskyn. Terselfdertyd gaan die Ekurhuleni munisipaliteit se hoof van menslike hulpbronne, wat geskort is, voor die Madlanga Kommissie van Ondersoek verskyn. Die kommissie is deur president Ramaphosa aangestel om beweringe van korrupsie in die kriminele regstelsel te ondersoek. Omstrede sakeman Vusimuzi Cat Matlala en verskeie ander verdagtes gaan vandag in die hof verskyn op aanklagtes wat onder meer poging tot moord insluit en sameswering om moord te pleeg. Dit was vandag se hoofdtrekke vir die 26ste Februarie 2026.